my vriende, ons gaan vanavond weer die woord van die Here oopmaak by Romeine die 8ste hoofstuk. Nou, u sal onthou ons het vanmorgen so 'n bietjie met u begin praat oor die gedachte van rampe, pandemie, siektes, lyding en selfs die dood en hoe dit ten goede meewerk vir die wat die Here liefhet. Vir u gesê ons lewe in baie moeilike tye. Vir u gesê mense is radeloos. Daar is soveel mense wat letterlik aan die einde van hulle self kom. Vir u gesê as ons gaan kyk wat in die land aan die gang is, in die wêreld aan die gang is en hoe leiers letterlik met hulle hande in hulle hare sit, dan besef ons ons het nodig om opnuut weer stil te word en te kyk na wat is die sin van hierdie lewe? Waarheen is ons op pad en is ons gereed om ons Skepper God te ontmoet? U sien dit is so dat die meeste mense reken alles is wel met hulle siele. Baie interessant, in Amerika het hulle navorsing gedoen en onder Christene en verskillende mense gevra wat is die gunsteling gedeelte wat hulle in die Bybel vind en in besonder by begrafnisse aan mense voorhou. En dit was nie Psalm 23 soos baie mense reken nie, maar Johannes 14 waar die Here sê gaan om vir ons plek voor te berei. En ag vriende, die hartseer is dat baie mense wat glo dat die Here gaan om vir hulle plek voor te berei, ken nie die Here van hierdie plek waarvan hulle praat. Daar is baie mense wat nie vir die Here tyd het op aarde nie. Hulle het nie tyd om sy woord te lees en in sy huis te wees en die evangelie te verkondig en hulle self te skik om God te ontmoet nie, en tog reken almal dat as hulle sterwe hulle by die Here gaan wees. En ag, in hierdie baie moeilike en uitdagende tye, veral die COVID pandemie wat Suid-Afrika en veral Gauteng tref, het ons nodig om te verstaan dat ons ook nodig het om seker te maak dat ons die Here ken, en as ons die Here ken, ook dan vir hom te vra vir wysheid om sin te maak van die moeilike tye waarin ons onsself bevind. So kom ons lees saam uit Romeine die 8ste hoofstuk en ons lees daar vanaf die 18de vers en ons lees hierdie baie besondere gedeelte. En die apostel Paulus sê ek reken dat die lyding van hierdie teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. Vriende, watter kosbare vers in die woord. Onderstreep dit, probeer dit memoriseer, want u sien die lyding vir hierdie paar jaar op aarde kan nie opweeg teen daardie wow, daai heerlikheid, daardie ontmoeting met die Here en die plek wat hy vir ons gaan voorberei. Vers 19 sê die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping is aan die nietigheid onderworpe. Nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat het onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny, van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Want ons weet dat die hele skepping te same sug en te same in barensnood is tot nou toe, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die gees het. Ons sug ook in ons self in afwachting van die aanneming tot kinders, namelijk die verlossing van ons liggaam. Want ons is gered in hoop. Maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, hoor wat gebeur, dan wag ons daarop met volharding. Vers 26 leer ons 'n groot waarheid. Net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, en hy wat ons harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En nou vers 28 is die klem waarop ons boodskap dan ook lê vanaand, en die klem van die gedeelte wat ons saam lees en waarop ons gaan fokus, en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk vir die wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, het hy ook van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordineer het, het hy geroep. Die wat hy geroep het, het hy geregverdig. Die wat hy geregverdig het, het hy ook verheerlik. Ons lees tot sover saam die onfeilbare woord van die Here. Vriende, as u vanaand tyd het, lees die hele Romeine 8, baie besondere gedeelte, veral daar die laaste klompie verse, wat afsluit met die oorwinningslied van die kind van die Here, wat vir ons leer dat niks ons sal skei
van die liefde van God, wat daar in Jesus Christus onze Here is nie. Nou, ek gaan in die voorhou die tekst oor denken, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir die wat na sy voorneme geroep is. En ons praat vanavond met u oor die gedachte rampe, pandemie, siektes, leiding, en selfs die dood werk ten goede mee vir die wat God lief het. En is deel 2 van ons boodskap oor hierdie saak, en ons bid dat die Here vir ons ryklik saam sal seën. Nou vriend, ek het vanmorgen vir u gesê dat ons lewe in moeilike tye, en ons het so pas so 'n bietjie daaroor gepraat by ons inleiding, voordat by die skriflesing uitgekom het, en vir u gesê, ons het nodig om dan ook hierdie sake reg te verstaan volgens 'n Bybelse verstaan en volgens die Bybelse beginsels. U sien, ons leef in 'n tyd waar mense baie vrae vra, maar min antwoorde kry. Die wêreld het baie raad wat hulle wil gee, maar niks is blywend en vir die siel van die mens tot troos nie. Die wêreld is besig met hulle eie dinge en hulle hart op elkeen hulle eie betimmerde huis en hulle poog om hulle self so veilig moontlik te hou en hulle so in vrees dat hulle nie besef en verstaan dat COVID is nie die ding wat gevrees moet word nie. Maar die feit van die saak is dat ons allemaal bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. U sien vriende, God het vir ons 'n dag bepaal waarop ons hierdie wêreld sal verlaat. Soos hy ons geboortedag bepaal het, so bepaal die dag van ons sterwe, en die interim tyd moet ons sin maak van hierdie lewe, en ons kan alleen sin maak as ons by die Bybel uitkom, by God se woord. Vir die gesê, baie ongereddes, wend hulle self na drank en dwelms en selfs selfmoord. Daar is baie ongeredde mense wat vanaand hulle na yoga en meditasie en oosterse godsdienste wend om sin te probeer maak. Hulle lees boeke van filosowe, hulle praat met mekaar, hulle is in spanning en in angst, omdat hulle die Here nie ken nie. En het ons vanmôre vir mekaar gesê, ons as kinders van die Here moet antwoorde vir hierdie mense gee. Ons moet sin maak van die omstandighede, soos God in sy woord het vir ons deurgee, sodat ons op ons beurt sinvolle antwoorde kan gee. Ek moet vir u sê, as ek sien wat alles op WhatsApp en op YouTube en op al hierdie kanale uitgesaai word, wat mense onder die vaandel van Christendom as 'n boodskap van hoop aanbied, dan slaan ek my hande saam. Ons het soveel mense wat lewe wil spreek. Hulle kan nie eens praat met hulle kinders, dat hulle kinders vir hulle luister nie, maar hulle wil kwansys lewe spreek oor 'n pandemie in die wêreld en die duiwel bestraf. Hoe pateties is dit net nie, dat kinders van die Here nie verstaan wat God se woord sê nie. Die Here sê, ons moet sy woord verstaan. Hy het ons 'n verstand gegee, en deur 'n goeie begrip van sy woord kan ons sinvolle antwoorde gee, dat die wêreld nie na die kerk kyk en by hulle self dink, wat is fout met hierdie mense? U sien, ons antwoorde maak sin, omdat die God van die Bybel vir ons alreeds geleer het, baie jare terug en in sy woord het opgeteken het, dat in hierdie wêreld sal ons verdrukking hê. Vanmôre het ons stilgestaan by die eerste gedagte, waar kom siekte, lyding, pyn en die dood vandaan? En ons vir u baie duidelik gewys, dit kom van die sondeval af, waar die eerste mens Adam en Eva gesondig het en die res van die wêreld en sy mense in sonde en elende gedompel het. En die direkte gevolg daarvan is dat die skepping getref is saam met die skepsel, en almal ly onder die sondeval en beleef ons siekte, beleef ons stryd, beleef ons natuurrampe, beleef ons al hierdie dinge, want die Here het vir die eerste mens op aarde gesê: gehoorsaamheid aan God bring vrede, ongehoorsaamheid bring skeiding en dit bring hartseer gevolge. Vir die gesê, as een ek Adam en Eva was, so ons precies dieselfde opgetreed, dieselfde besluit gemaak het, en het ons vanavond ook dan hierdie kosbare Godgegewe waarheid om sin te maak van wat om ons aangaan, omdat ons weet het sal nie vir altyd so wees nie, want die Here sal ook 'n einde maak aan die pyn, die hartseer, die lyding wat tans op hierdie aarde heers. Die tweede vraag wat ons vanmôre beantwoord het is: wie ly onder siekte? Wie ly onder natuurrampe, onder al hierdie pandemies en al hierdie dinge wat ons tans beleef en wat soms vir ons net oorweldigend is? Vir u gesê, almal ly daaronder, gered en ongered. Die ryk en die arm ly, die vername en die persoon wat miskien nie in tel is nie, almal ly onder die sondeval en het ook in 'n groter, mindere of meerdere mate 'n deel aan hierdie pyn,
ziekte, hartseer en rampen wat ons tans in die wereld beleef. Mensen proberen het vermy, mensen proberen so ver as moontlik wegkom daarvan. Ek sê vir my vrou in hierdie week, is my so interessant, dat ons als mens individue, ek sluit myself daarby in, duisende rande een maand betaal vir 'n mediese fonds, omdat ons een mate van veiligheid vind daarin. Ons het een fonds en als ons siek word, is daar hospitaal. Ek wil vir u sê, in hierdie tyd waar hierdie pandemie Suid-Afrika tref, is daar nie beddens in hospitale meer beskikbaar nie. Mense is aan die einde van hulle self. Hulle betaal hierdie massieve klomp geld een maand vir 'n mediese fonds wat hulle gehoop het hulle sal help in tye van siekte en vriende. Dit is soos mis wat oor die son verdwyn. En mense sterf in ambulance, mense sterf by die huise. En ons het nodig om vanaand te sien, almal ly onder die sondeval. En almal ervaar en beleef hierdie goed, wat ons vanaand in Suid-Afrika en wêreldwyd sien. Ek het gekom by die vraag in die derde plek, en vir die gesê, maar as ons na al hierdie hartseer kyk, en al hierdie dinge wat ons beleef, en het somtijds vir ons so oorweldigend raak, hoe kan ons nog sê as Christene, dat het werk ten goede mee. En ek het vir u gesê, die kruks van die saak lê in hierdie vers, die Bybel sê vir hulle wat God lief het, werk alles ten goede mee. Ek wil vanavond vir u sê, is nie makkelijk, om een pa en een broer, in een tydsbestek van 7 dae aan die dood af te staan. Telke male gaan my gedagtes, en ek dink by myself, ek kan nie met my broer bel. Ons het dageliks, met mekaar gekommunikeer oor die telefoon. Ons het lekker saam geskerts, ons het oor die dinge van die Here gepraat, ons het oor probleme gepraat wat in die familie somtijds is, ons het gepraat oor dinge wat in die land aangaan, dinge by sy werk. Dit was 'n daaglikse gesprek en ewe skielik, in 'n oomblik is alles stil. Hoe sal het in goede meewerk? En ek wil vanavond vir u sê, in hierdie tyd het ek geleer, en dis die raad wat ek vir u wil gee. Vanmorgen die eerste plek het ons gesien, dat lyding, siekte en selfs die dood is nodig en werk ten goede mee om ons nader aan die Here te trek. En ek gaan nie vanavond meer veel uitbrei daaroor nie. Ek het vanmorgen vir u baie duidelik in die woord gewys hoe dit ons nader aan die Here trek. Ek het vir u praktiese voorbeelde genoem. En as u die boodskappe luister, is u baie welkom om dit via webwoord of via Facebook te kry en ons kan dit vir u aanstuur. Ons moet aangaan met die boodskap vanavond. Met die tyd wat oorbly, gaan ek nog so paar gedagtes vir u noem. En gaan ons bietjie praat oor hoe kan al hierdie dinge ten goede meewerk vir die wat die Here liefhet. Hoe kan rampe en pandemies en siektes en lyding en selfs die dood ten goede meewerk? En het ons vir u gesê dat het ons in eerste plek nader aan die Here trek. Ons kom aan die einde van onsself en ons besef ons het die Here nodig. Hy is nie meer die spaarwiel in ons lewe nie, maar hy is die absolute een wat lewe gee en vir ons deur sy woord antwoorde kan gee. En dit trek ons nader aan hom en ons beleef sy troue sorg en sy liefde ook in hierdie tyd. Maar die tweede gedagte, dat hoe werk dit in goede mee? Hoe kan ons sê dat hierdie goed in goede mee werk? In die tweede plek, dit bevestig die egtheid van ons kunskap. Vriende, as ons nie gelei het nie, dan sal ons geloof nooit op die proef gestel kon word nie, en sal ons nooit kon weet of ons egte kinders van God is, al dan nie, glo my. U sien, daar is baie goeie wees Christene. Daar is baie mense wat saam praat oor Jesus, en oor die seëninge wat hy ons gee, en al die wonderlike dinge wat ons beleef en ervaar, maar wanneer dit kom, soos Louis Malherbe gesê, waar die tyre die teer slaan, dan sien ons min mense wat volhard. Ons het vandag so baie mense wat in die naam 'n Christen is, maar daar is min, wat wanneer hulle geloof op die proef gestel word, soos goud tevoorskyn kom. Dit beteken nie, vriende, dat ons in tye van stryd en beproeving en siekte nie met vraagstukke worstel. Dit beteken nie dat ons nie trane huil wanneer dinge met ons gebeur nie. Ons is nie masjiene nie, ons is nie 'n robot nie. Ons is mense, geskape na die beeld van God. En in hierdie worstelinge gaan ons nie verder van die Here weg nie. Ons kom nader aan hom, want ons vind sin en ons vind doel in dit, omdat sy woord vir ons leer, dat ook dit wat ons lei, lang uit, ons kunskap
bevestig, dat ons geloof echt is, en dat ons geloof die toets van tijd zal weerstaan. Dr. Warren Wiersbe het gesê, a faith that cannot be tested, cannot be trusted. Een geloof wat niet op die proef gesteld kan worden, kan niet vertrouwd worden. Mensen praat makkelijk van geloof. Geloof, zijn definitie is om vertrouwen te hebben in die Here, ongeacht dit wat hij oor mijn leven toelaat. Als ik denk dat om aan die Here te behoort, betekent net mooi weer, maanskyn en rose, een seepgrade pad naar die hemel toe, dan mis ik die doel van die Bijbel. Maar ek wil vir u sê, vir u vandag so paar voorbeelde uithaal, hoe leiding en strijd en ziekte en probleme ook die kunskap van Bijbelse figure bevestig het. U onthou die baie bekende figuur en die man Josef. Nou ek het so bykie hier die week uit Josef se lewe so bykie een studie gedoen saam met Dr. Warren Wiersbe, so baie kort studie, en Dr. Warren Wiersbe beskryf en hy sê, dat hier die man Josef as 17-jarige seun, en ek wil jy moet vanavond mooi denken aan wat ek sê, as 17-jarige seun, bloedjong, die meeste 17-jarige seuns is vandag in standaard 9 of graad 11, hulle geniet pa en ma se verzorging, daar is nie groot strijd in hulle leven nie, hier die seun word as 17-jarige verkoop na Egypte land door sy broers, en hy beland in Egypte land as 'n slaaf. Hy word daar vals beskuldig dier Potifarse vrou en hy beland in die tronk. En luister gou, jy moet toch vanavond hoor, vir 13 lange jare, 1-3, vir 13 lange jare beleef Josef strijd, hartseer, lijden. Hy sit in die tronk, in die haglike omstandighede. God gee hom gunst dat hy in beheer kan wees van die gevangenis, maar hy vra, dink toch aan my. Hy is een mens soos u en ek. Hy was een doodnormale jong seun en vir 13 jaar beleef hy strijd en beleef hy hier die onregverdige in aanhalingstekens optrede teen hom. En nou lees ons Josef se eie woorde in Genesis 50 vers 18 tot 20. Jy onthou ons wat gebeur het, Josef het die droom van Farao verklaar, hy word tweede in bevel van die land, daar kom droogte by sy vader Jacob, en hy, Jacob stuur sy seuns na Egypte om kos te vra, en hier ontmoet hulle vir Josef, en nou sien ons in Genesis 50, dat Josef homself aan sy broers openbaar, en vers 18 sê, en sy broers het ook self gegaan en voor hom neergeval en gesê, kyk Josef, ons is die slawe. Hoor nou Josef se antwoord. Maar Josef het hulle geantwoord, moenie bevrees wees nie, want is ek in die plek van God? Want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit ten goede gedink om te doen soos dit vandag is om een groot volk in die lewe te hou. As ek hier die woorde lees, dan sê ek, hier is een man van God. Ek wil in die voetstappe van Josef volg, want hy sien God se goeie hand en te midde van sy strijd en te midde van sy gevangenskap en in alles wat gebeur het, sien hy dat die Here alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Ons kan die toekomst nie sien nie. Ons weet nie wat die dag van morgen inhou nie. Maar luister, die Here toets ons geloof by tye om te sien of ons werkelijk hom lief het bo alles. Bo ons gezondheid, bo ons vryheid, bo ons geliefdes, bo dit wat ons as belangrik ag, het ons hom lief. Hy gaan een toets van tyd tot tyd. En mag een ek as kinders van die Here tevoorskyn kom, wat skitter soos sterre aan die hemel glans. Ek lees het gou vir u van die profeet Jeremia. Hierdie man is vir 40 jaar getrou om die evangelie aan die volk Israel te verkondig. Hy word deur sy eie familie verwerp. Hulle gooi hom in 'n put en hulle voer hom met brood en water dat hy net nie doodgaan nie. En hierdie man Jeremia is nie in rebellie teenoor die Here nie. Hy skryf in Klaagliedere 3 vers 20: as my siel terdee daaraan dink, buig hy hom neer in my. Dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Dit is die goedertiernede van die Here dat ons nie omgekom het nie.
want sy barmhartigheid het geen einde nie, hulle is niet elke morgen, die trouw is groot. Die Here is my deel, sê my siel, daarom sal ek op hom hoop. Goed is die Here vir die wat op hom hoop, vir die siel wat hom soek. Het is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Here. Jeremia kom soos goud te voorschijn, nadat hy hier die smeltkroes was vir ongeveer 40 jaar, nadat hy hier die put met brood en water gevoer word, en net oorleef, sê hy, luister, hier die lewe is tydelik, dis voorbygaande van aard, my hoop is in die Here, die Ewige, en ek sal hom sien soos hy is in sy heerlikheid. Daarom sal ek in stilheid op hom hoop, want hy is die God wat getrou is. Petrus skryf in 1 Petrus 2:21, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het en julle voorbeeld nagelaat het, sodat julle in sy voetstappe kan navolg. Ek dink Petrus het gedink aan die woorde van Jesus in Johannes 15:20, toe hy 1 Petrus 2:21 opgeteken het. Want wat staan in Johannes 15 vers 20? U wat jieself kan herinner aan Jesus' afscheidswoorde met sy disciples, en hy sê vir hulle, een dienstknecht is nie groter as sy Heer nie. Vrienden, as Jesus gelei het, dan sal ons lei. As Christus een pad van leiding bewandel het, dan sal u en ek een pad van leiding bewandel. Ons verstaan dit nie altyd nie, ons kan dit nie altyd begryp nie, maar een ding weet ons, dat die God van alle wysheid en insig, dit in goede sal het meewerk, in my lewe, in my huis, in my omstandighede, en in lewe en in dood sal hy verheerlik word. Verstaan u en ek ons so? Het ons om lief op sy voorwaardes, of het ons miskien vooropgestelde idees, en ons sê, maar ons soek nie God, wat so met ons optrede. Ek vraag u vanavond, maar wie toe sal die anders te vlug? Weet ons in die hemel buiten die Here? En buiten die Here begeer ons niks op aarde nie. U sien die Here het vir my die afgelope tyd kom leer. My kind, ek is ook besig om jou te vorm. Ook jy sal die pad van die dood stap, soos jou pa en jou broer omgestap het. Gaan ander in jou lewe Christus sien, of gaan hulle 'n rebel sien, wat dink hy kan God voorskryf? Bevraagteken, en vir hom sê wat hy dink van die situasie. En hier die afgelope paar weke, het daar een dieper liefde in my hart gekom vir die Here, en ek pleit en ek vraag, Here, waar ek nie verstaan nie, gee my verstand, gee my genade, gee my geloof, om werkelijk aan u vas te hou, want u is my hoop, nie net in hierdie lewe nie, maar ook die lewe wat sal kom. Die Hebreërskrywer skryf daar in die Hebreërs 12 vers 5, wat hy praat oor die tuchtiging en oor die lyding, en die kastyding wat ons as kinders van die Here somtyds ervaar. En hy sê baie duidelik hier, as julle die tuchtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want wat is seun is daar wat die vader nie tuchtig nie? Maar as julle sonder tuchtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Verder het ons ons vaders na die vrees as kastyders gehad, en ons het vir hulle ontzag gehad, moet ons nie veel meer aan die vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie, want hy het ons wel vir 'n kort tydjie na die beste van hulle vermoë en wete getuchtig, maar hy tot ons bes wil, sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. En dan sê die Hebreërskrywer, nou lyk elke tuchtige, nou lyk elke ramp, elke gebeurtenis, die dood van 'n geliefde, die siekte in my liggaam, nou lyk dit op die oomblik, of dit nie 'n saak van blydskap is, maar van droefheid. Later echter, lewer dit 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slaphande en die verlamde knie weer op, en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepel is, nie uit lid raak nie, maar liewer gesond word. Jaag die vrede na en die heiligmaking, waar sonder niemand die Here sal sien. Ek wil jou vanavond kom bemoedig, kind van die Here. Vir ons wat die Here lief het, werk dit in goede mee, want het bevestig ons kunskap. Wanneer die stryd intens raak,
is ons liefde voor ons meester groter. Wanneer die beproeving voor ons zo so groot raakt dat het voel ons besweet en ons het die krachten niet, dan is God die in dat ons nader aan onszelf trekt en zijn geest roept in ons binnenste uit, Abba Vader, ik heb die vertroosting nodig, ik heb die raad en die hulp nodig, ik heb die bijstand nodig en glo my, die Heere gee dit aan zijn kinders in tye van nood. Die volgende gedachte, hoe kan leiding en rampen en pijn en pandemies en al die dingen wat ons tref, hoe kan het in goede meewerk? Ek wil vir u sê, dier ons rechte reactie op dit, kan siele gereed word. En kan die koninkrijk van God meer sigbaar word op aarde, kan siele by die kruis uitkom en kan daar ook kostbare en wonderlike werk vir die Here gedoen word. Het jy al daarin gedink, dat die reactie op lyding kan een directe invloed hebben op die redding van een verloren ziel. Ik vraag vanavond voor u wat lei. Misschien het u COVID gehad, misschien het u dit nog steeds. Misschien is u vanavond in een hospitaal bed en u worstel. Misschien het u geliefdes aan die dood afgestaan. Wat zien en hoor u ongeredde familie in hierdie tijd? Sien hulle die hoop wat u in die Here het? Sien hulle hoe u nader naar die Here vlug en vir hom sê, Here, ek hou vast aan u. Ek steun op u kracht. Ek wil vir u sê, hierdie reactie zal een directe invloed hebben op jouw ongeredde familie en dit kan lei na hulle redding en dat hulle ook hulle self met die Here dan skik voordat hulle die doodsjordaan moet deurgaan. In die Bijbel is daar een paar praktische voorbeelden. Ek gaan vir u net twee noem, ons dink aan die Here Jesus self. Die Bijbel sê hy het na hierdie aarde gekom om te lei. Die doel van Christus' komst was dat hij zou sterven aan die kruis. Die krib in Bethlehem stal was in die skaduwee van die kruis op Golgotha en die Here Jesus se lewe was een lewe van lyding. Die fariseers, die skrifgeleerders, die sadiseers dan vals beskuldig dat soveel dinge gebeur met hom en in dit alles is die Here die een wat getrouw bly aan sy Vader en die lyding met geduld dra en ook so Vader verheerlik. Ons sien op die einde van die dag beland hy op pad, op hierdie pad van smarte, die Bijbel sê vir ons die Via della Rosa, daar stap hy met sy kruis en hy struikel, ons weet Simon van Sirene, dra die kruis, twee kwaaddoeners word saam met hom weggelei om gekruisig te word. Hulle spyker hom vast daar op die kruis op Golgotha's heuwel en daar in sy lyde, as onskuldige, wat in die plek van skuldig is gestraf word, bid hy vir die verzorging van zijn moeder. Is daar een gesindheid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet niet wat hulle doen nie. En die kwaaddoener aan die kruis hoor dit. En die Bijbel sê vir ons, dat hij sê, Here, dank aan mij, wanneer u in die koninkrijk kom. Wat denk je het hier die man beweeg, om hier die gebed te uiter? Ek denk hy die pad, in die proces van Jezus en lijden aan skou. Hij was anders dan allemaal wat voorheen gekruisig was. Hij vertelde dat die mensen wat gekruisig was in die tijd van die Romeinen mensen was wat sommer brutaal was en gevloek en geskel en gespoeg en geskree. Die Heere Jezus aanvaar dit wat Vader oor sy lewe toelaat om die losprijs vir sondaars te betaal, aanvaar hy en die Bijbel sê vir ons, daarop Golgotha's heuwel het hy een afspraak met een rower wat een nutteloze lewe gelei het. En dier Jezus sy gesindheid waarmee die lyding aanvaar, kom hier die man ook tot bekeren. Dit was alles Godse werk in hier die rowerse hart. Dit was God wat sy hart verlig het om Christus die Messias te sien en uit te roep om genade. Maar ons lees ook later van die hoofman oor 100. Hier die harde Romeinse soldaat, toe Jezus uitroep, Vader, in die hande gee ek my gees, toe het hier die hoofman oor 100 uitgeroep, waarlik, hier die man was regverdig. Ek vraag vanavond vir jou, hoe hanteer jy jou lyding, jou siekte, die afsterwe van geliefdes, wat is jou gesindheid? Hoe sien mense, hoe hanteer jy dit? Sal dit mense na die Here trek of mense van die Here afstoot? Vir ons wat aan die Here behoort,
is ons primaire begeerte dat Vader verheerlik sal word, deur wat ook al in ons leven toegelaat word, zodat siele gered kan word en mense na die Here getrek kan word. Daarom bid ek dat ons werkelijk sal sien, dat lyding ten goede meewerk, dit is in eerste plek iets wat ons nader aan die Here trek, wat ons kunskap bevriestig, maar ook kan dien tot een getuienis vir ongerede mense, dat ons een ander gees in ons het, die gees van die Here Jesus, die een wat ons leer om ten spyte van lyding te vertrouw, omdat ons weet God weer die beste. Nog een voorbeeld in die Bijbel is Stefanus, die onthou hier die eerste diaken wat gemartel is. Die Bijbel sê terwyl hom doodgooi met klippe en die klippe op hom reën en hier die mense soos barbare optree, toe bid hy en hy sê, Here, reken hulle hier die sonde nie toe nie. En met hier die woorde het hy ontslaap. En wie het bygestaan? Kan jy onthou? Ja, die apostel Paulus. Daar die tyd Saulus, hy het gestaan en hy het gesien, die kleren van die mense wat Stefanus gestenig het, het die by sy voete gelê. Hy het gehoor hoe hier die jong diaken vol van die Heilige Gees uitroep, Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit gebeur alles in Handelinge 7 vers 58 tot en met 60. En in Handelinge 9 lees ons hoe hier die man Saulus op die pad van Damascus die Here ontmoet en die Here sy siel verander, hom kom red uit genade, sy sonde vergewe hom, uit die mag van die duisternis bring na die wonderbare lig van sy seun, en dat hierdie man Paulus 'n getuie was tot die dag van sy dood. U sien die manier waarop Stefanus sy lyding ervaar en hanteer het en hoe hy God daarin verheerlik het, het 'n direkte invloed gehad op die bekering van hierdie man Paulus. En dank ons die Here vir hierdie praktiese voorbeelde in die Bybel. Hoor wat sê Matteus 10:37. Wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie seun of dogter bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. En wie sy lewe vind, sal het verloor. En wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. My en jou lewe behoort nie aan onsself. Mense sê een lewe, lewe het vol. Maak wat jy wil, gaan op plekke soos jy wil. Kyk na wat jy wil, leef soos jy wil, want dit is jou lewe. Luister, jy het niks wat aan jou behoort. Die God wat vir jou lewe gegee het, is die God wat van jou rekenskap gaan eis oor jou lewe. Daarom as jy nog nie vrede met hom gesluit het, deur Jesus Christus die verlosser nie, doen dit vanaand. En as jy sy kind is, weet, wat ook al die lyding in jou lewe is, God is nie kwaad vir jou. Hy is lief vir jou. Hy is besig om jou nader aan homself te trek. Hy is besig om jou kindskap te bevestig. Hy is besig om deur jou reaksie daarop siele vir sy koninkryk te wen en begin om dank vir die lyding waardeur jy gaan. Aanbid hom dat hy met jou so besondere tyd neem om jou te vorm en jou gereed te maak vir sy heerlikheid. Aanbid hom, hou op rebelleer teenoor hom. Eer hom dat hy met jou besig is en deur jou reaksie op lyding siele vir sy koninkryk sal hê. Hulle sê in die boek Fox's boek of Martyrs, dis die boek wat geskryf is oor die martelare van die vorige eeue, waar hulle letterlik op brandstapels gesterf het en gekruisig is en met pik besmeer is en aan die brand gesteek is en as slawe verkoop is en ag, jy kan al die dinge gaan lees en daar is baie ander boeke en goed wat skryf daaroor en mense wat skryf daaroor, maar hulle sê dat hierdie kinders van die Here na haglike omstandighede waarin hulle self bevind het en later die dood wat hulle tegemoet moes gaan, het hulle terwyl die vuur aangesteek is onder hulle die Here geëer en omstanders het na hulle geluister en op hulle knieë geval en God ontmoet. Jy sien, dit gaan nie oor hierdie lewe. Of jy nou vanaand 30 of jy 50 of jy 80 of 90 is, ek en jy sal een of ander tyd sterf. Daarom ken jy die Here en as lyding oor jou lewe kom, sien jy sy liefdevolle hand daarin en vertrou jy hom, omdat hy die beste weet. Die man Job sê, al wil God my dood maak, nogtans sal ek op hom hoop. Wat bedoel Job daarby?
Al voel het voor mij in mijn omstandigheden hier, waar ik nou alles beleef, en het voelt voor mij oorweldigend, en het voelt voor mij of die Heere mij verlaat, en die leens van die duivel spoel oor mij, dat God niet belang stel nie, het voelt voor mij of die hemel een koper koepel is, en hij hoort niet mijn gebed niet. Wil ik vanavond voor jou sê, hij is jouw enigste hoop, hij is bij jou, al ga je door die dal van doodskade weer, hij zal jou niet begeven en jou niet verlaat nie. Dit kan je geloven, want zijn woord beloven het voor ons. Die voorlaatste gedachte. Lijden, pandemies, rampen, ziekte en zelfs die dood werkt in goede meer. Als ons God daar een eer en aan die duivel geen plek gee nie. Die Bijbel zegt voor ons baie duidelijk dat die dief komt om te stelen en te slag en te verwoes, Johannes 10 vers 10. Die Heere sê vir ons in 1 Petrus 5 vers 8, wees nuchter en waakzaam, want jylle teenstander die duivel op rond soos 'n brullende leeuw en soek wie hy kan verslind. Om het jylle teestaan, staan vastig in die geloof, omdat jylle weet dat diezelfde lyding lang uit opgeleef word aan jylle broederskap wat in die wereld is. U sien, die duivel sal poog om vir ons as kinders van die Here te sê, luister, God haat jou. Dis waarom hy hier die dinge oor jou leven toelaat. Hierdie God het jou nie lief nie, want as hy een liefdevolle vader is, dan sal hy ons nie hierdie liefdeloose dinge in aanhalingstekens oor jou leven toelaat nie. En ek wil vir jy sê, die duivel is so blatant. Ons lees al in die tuin van Eden, dat hy Godse woorde aan Adam en Eva in twyfel getrek. Later het hy sommer vir Eva gesê, dat God blatant lieg, en dit wat hy sê nie sal gebeur nie, en later moes Adam en Eva uitvind dat die duivel eindelijk die mense moordenaar en die vader van die leens is. Ek wil vanavond vir jou sê, een van twee dinge gaan in jou leven gebeur. Jy gaan of God eer, en jy gaan oorwinning behaal, en jy gaan vrede smaak te midde van jou moeilike omstandighede, te midde van die stryd, te midde van die siekte wat jy ervaar, te midde van die hartseer, van die dood waarmee jy moet worstel. Of jy gaan in die duivel plek gee, en jy gaan verward, en hartseer, en verbitterd, en moet baie vraagstukke worstel, en in wanhoop elke dag leef, sonder die blydskap van die Here, wat jou en my beskikking moet wees. Daarom wil ek vanavond vir jou sê, dat ons lees in die geval van Job, en ek gaan nie vanavond weer Job se lewe met u hanteer nie. Ek wil net vir u lees wat gebeur in Job. 2 daarvan af vers 3 tot 7. En die Heere vraag vir die Satan, het jy aangegee op my knecht Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie, een man vroom en opreg, godsvreesend en wat afwyk van die kwaad, en hy volhard nog in sy vroomheid. Hoor nou, alhoewel jy my teen hom opgehits het, om hom te vernietig sonder oorzaak. U sien die ophitsing, u sien die duivel, u sien sy karakter, u sien sy lafhartigheid, hy sal poog om mense te knak, hy sal poog om mense te moer, hy sal poog om ons in moedeloosheid te laat verval. Baie keer gebeur dit as ons die Here se liefdevolle hand nie in alles sien. U sien ons lewende gebroke wêreld, ons kan daarby nie of daarvan nie wegkom. Ons kan dit nie probeer wegredeneer nie. Ons hoor van moord en doodslag. Ons sien begraafplaase in die grootste en in die kleinste dorpies in ons land. Ons weet en ons sien en ons hoor van misdaad in die koerante en oor die media. En ons kyk na al hierdie berigte wat die ronde doen en ons vra vir onsself die vraag af, maar gaan alles een of ander tyd ophou? En ek kan vanavond vir jou sê, ja, daar is 'n wonderlike boodskap van hoop, dat vir hulle wat aan Christus behoort, alles ten goede meewerk, en nou dra ons die kruis, en eendag sal ons die kroon ontvang. Dis nou die tyd van stryd en beproeving, en ons dag van rus sal kom, wanneer ons die ewige Ere Koning sal aanbid. Ons kan die hemel op aarde hê, en eendag in die hemel nie, al is hierdie goed hoe hartseer, en die stryd hoe intens somtyds in ons siele. Wil ek jou vra, eer die Here, en moenie aan die duivel plek gee nie. Hy is een vijand, hy is een mense moordenaar, hy is een wat die kwaad lief het, en God laat hom toe vir een beperkte tyd, om as vijand van hom op te tree,
In die Bijbel sê die Here sal hom later met die asem van zijn mond verdelg. U sien, die einde is al reeds aangekondig. Ons as kinders van die Here sal aan die wenkamp wees. Is jou geloof geanker in die God van die Bijbel? Om hom te bly glo, al lyk jou omstandighede vanavond misschien haglik. Misschien sit jy vanavond in diepe droefheid en jy sê, ek weet nie meer waar jy. Dan is jy op die rechte plek. Dan wil ek vir jou sê, vlug na die Meester. Hy is hier en hy roep jou. En hy sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Moet die vriende die liefdevolle God van die Bijbel bevraagteken, terwijl sy liefde dier die blaaie van die Bijbel vir ons gedemonstreer en geïllustreer word. Moet die hom betwijfel, terwijl die woord vir ons sê, dat soos 'n vader omgee vir die kinders, so sorg die Here vir die wat hom vrees. Alles sal ten goede meewerk vir die Here, vir die wat die Here liefhet, as ons die Here eer en sien en aan die duivel geen plek gee. Ek vra jy toch om nie die sinneloze praktijke van baie van die kerke vandag na te volg deur poste te gaan salf en die duivel te bestraf en lewe te probeer spreek en dinge te probeer proklameer nie. Kom ons hou op belaglik wees. Ons is nie God nie. Ek en jy is nie God nie. Jy het seker agtergekom in hierdie tyd. Ons is vandag gesond, môre siek, oormôre dood. Een, ek het geen mag om lewe te spreek, of die duivel te wees, of te bestraf, soos mense maak nie. Ons kan ons net onderwerp aan God, en vir die Here vra, wat die duivel in die openbaar ten toon gestel, en oor hom getriomfeer het, toe Jesus gesterf het aan die kruis, Here, ek onderwerp my aan u, en ek weerstaan in u naam, die vijand en sy leens, en sy bedrog. U sien, ons kan die Here vertrou met ons lewe. Ons kan die Here vertrou met alles. En dit sal ten goede meewerk. En dit sal jou droewige siel omskep in 'n siel van blydskap en aanbidding wat uitgaan om dan ook vir ander te vertel hoe kosbaar ons verlosser is. Hoor wat sê 2 Korintiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferming en die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. Want soos die lyde van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Christus. Ek het hierdie afgelope paar weke die Here gedank vir die tyd wat hy my geliefdes vir my gespaar het. Ek is amper 52 en in al die jare die Here vir ons soveel goedheid en guns gebied, dat ons mekaar kon lief en mekaar kon waardeer, mekaar kon respekteer. Ek het die voorreg om hierdie week my pa te begrawe. Ek gaan dit self waarneem. Ek gaan hierdie kosbare voorreg gebruik om afskeid te neem van hom, omdat hy die Here gedien het. Ja, as u hom geken het, sal u sien hy deur baie stryd gegaan. My ma is dood toe sy 54 was aan kanker. Hy was nog nooit weer getroud nie en hy het maar deur baie goed geworstel in sy eie gemoed en in sy eie lewe en sy getrouheid aan die Here en sy standvastigheid in die geloof was vir my iets wat my bygebly het tot die dag dat hy dood is in die hospitaal laas week. En ag vriende, ek dank die Here en ek eer die Here dat ek ook in sy lewe kon sien dat hy die Here geëer het ongeag en aan die duivel geen plek gegee het. Al het dit soms hoe moeilik gegaan, het hy volhard in die geloof. Ek sluit my boodskap af. Die laaste gedagte. Hoe kan lyding, pyn, hartseer, rampe, pandemies, al hierdie goed wat vir ons haklig is, hoe kan dit in goede meewerk vir die wat die Here liefhet? Kom ek sê vir u vanaand die laaste gedagte wat vir my die kers op die koek is, dis vir my die hoogtepunt van vanaand se boodskap. Dis vir my iets wat my siel verbly. Dit werk in goede mee omdat dit 'n kosbare en heerlike verwagting in my hart wek na die hemel wat voor lê. Ek wil vir u sê, hierdie aarde is gevul met hartseer. Die rykste mens wat die beste in hier, op hierdie aarde het, in die mooiste huis bly, die beste voertuie het, die
vetste bankrekening het, sal vanavond vir jou sê, daar is hartseer, daar is leiding, daar is spijt en goed wat hij of sy nie kan vermy. Die hartseer is die meeste van hulle gaan een hopeloze toekomst tegemoet en dan een afgryslike ewigheid. Ons wat aan die Here behoort, vrienden, luister, leiding en rampen en pandemies en een situasie soos in Zuid-Afrika bring een intense verlangen in ons siel om ons Here Jezus te zien in sy heerlijkheid. Hoor wat sê die gedeelte wat ons vanavond saam gelees het. Die Gees self getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is, Romeine 8 vers 16 en vers 17. En as ons kinders is dan ook erfgename, erfgename van God en mede erfgename van Christus, as ons namelijk saam met hom ly, lang ei. Ons is mede erfgenaam as ons saam met hom ly, sodat ons saam met hom verheerlik kan word, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. Daar is mense wat vanaand 15 en 20 en 30 jaar met siekte sit en worstel. Mense wat verlam is, mense wat blind is, mense wat doof is, mense wat gebreklik is, mense wat vanavond intense pijn beleef. Ek wil vanavond vir jou sê, as jy kind van God is, dan sal het nie opweeg teen die heerlikheid wat aan jou geopenbaar sal word. Ek het vanmorgen in die boodskap gesê, die Here sal jou nooit bo jou kragte versoek nie. Die Here sê, sal met die versoeking sal hy die uitkomst stuur, sodat ons het kan verdra. Ons weet, ons het een liefdevolle God, wat by hierdie vier oond sit en deur die beproeving ons dra, dat ons veilig ander kant kan uitkom. Hy wil sy doel bereik en daarom het vanavond vir jou sê, een groot rede waarom die Here leiding oor ons leven toelaat en pandemies en rampen en siektes en die dood selfs is dat ons een groter verlangen sal kry na sy heerlikheid. 2 Korintiërs 5 vers 1 sê, want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons een gebouw het van God, een huis, nie met hande gemaakt, nie ewig in die hemel. Vrienden, ons sien uit Godse woord die beloftes van hierdie plek waar ons saam met hom gaan wees. Die nieuwe Jerusalem, die plek waar die Here self gaan regeer. Die Bijbel praat in Openbaring 21 vers 2, die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, wat neergedaal het uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Met ander woorde, die skrywer Johannes sal vir ons sê, luister, hier die plek gaan so kostbaar wees, gaan so mooi wees, het gaan so asemrowend wees, dit is soos 'n bruid, wat haar bruidegom ontmoet, en sy is op haar heel mooiste. U sal onthou die dag toe u, daar die bruid van u ontmoet het, toe sy afgekom het daar by die kerk, en daar die gang het u nie te gesien, en u het gedink by u self, wow, sy is pragtig. Dis wat die Here vir ons gaan voorberei. U kan gaan lees in Openbaring 21 vers 10. Die Bybel sê, en dit het die heerlikheid van God gehad, en sy lig was soos 'n baie kostbare steen, soos die kristal helder jaspesteen. Openbaring 21 vers 16 gee vir ons die grootte van hierdie stad. Openbaring 21 vers 22 en 23 sê vir ons, en die tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God die Almagtige is sy tempel en die Lam. En die stad in die son of die maan nie nodig gehad om vir hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en sy lam is sy lam. Ek sê vir my vrou nou die dag, ek dink ek het een of ander nacht syndroom. Dis nie vir my lekker as het donker is. Ek voel vir my wie nacht so lang is en vroeg in die môre as ek opsta, dat die dag net so begin breek, dan sê ek, Here, dankie vir die nuwe dag. Maar daar gaan 'n stad wees, die nieuwe Jerusalem wat God vir sy kinders gaan voorberei, waar nag nooit weer deel van ons lewe sal word. Want die lig, God self, die sal die lig en die lamp wees van daar die plek en ons sal sy heerlikheid aanskou. Daarom wil ek vir jou sê, vriende, die lyding wat ons nou dra, sal nie opweeg teenoor hierdie heerlikheid wat geopenbaar sal word. En die kosbaarste van hierdie plek sal die koning van hierdie plek wees. Die Here Jesus Christus self,
die skone roos van Saron, die blinkmore ster, die leeuw van Juda, die geslachte lam wat opgestaan het, wat oorwin het, en ons gaan ons verblij in hom, vir tyd en eeuwigheid, dat hy ons soos brandhou uit die vuur kom ruk het, dat hy ons nietige lewens raak gesien het, ons in ons sonde aanskou het, ons kom red het, en vir homself as eiendom kom aanneem het, en deur sy gees ons in stand gehou het, tot die dag dat ons hom sien, in sy heerlikheid soos hy is. Ons sien uit om hom te sien, die Messias, die meester, die koning van die stad. En ach, sy skoonheid sal al die ander skoonheid oortref. O, ons verlang om hom te sien, wat bereid was om in my plek die sonde te gaan dra. Halleluja, die 340 sê, o, ek weet van die Godstad so heerlik, van die stad vir ons ewig behoud. Ja, ek weet van sy mure van jaspis en sy strate van suiwerste goud, waar die levensboom groei in sy midde en waar bronne van huiswater wel, maar die helfte van sy skoonheid en luister is nog nooit aan 'n sterfling vertel. O, ek weet van die heerlikste woning vir ons daar deur die heiland berei, waar die vromes wat hierom vertrou het, van hul arbeid en stryd rus verkry, hier geen sonde, geen moeite of sorge, geen versoeking of droefheid gekwel, maar die helfte van die vreugde daarboven is nog nooit aan die sterfling vertel. Die koorgedeelte sê die helfte is nimmer vertel. Die helfte is nimmer vertel. Die helfte is nimmer vertel van sy skoonheid en luister is nog nooit aan die sterfling vertel. Wil u een kort tyd van genot op aarde verruil, vir ewige, sonder hierdie God, en hierdie plek wat hy vir ons beloof het? U wat vanavond onder erge leiding gebuk gaan, wil ek vanavond vir u bemoedig, as kind van die Here, as u vanavond gered is, onthou daar is 'n heerlikheid wat wag. U sal nie vir altyd leiding ervaar. As die doodsjordaan kom, is het ons laaste vyand, en hierdie vyand is alreeds in die bloed van die lam oorwin. Daarom sal die dood vir ons een vreugdesoomblik wees, waar ons afskeid neem van een lewe van hartseer, pyn, droefheid, dood en lyding, en een heerlikheid tegemoet gaan, waar hierdie dinge nooit, ooit weer sal wees. Is dit 'n feeverhaal? Is ek besig met een verbeeldingsvlug vanavond? Is ek een volstruisie wat my kop in die grond druk en hoop alles gaan om my verby? Nee, ek is realisties. Ek is so realisties soos wat u kan kry. Maar ek kan u vanaand waarborg. Jou hoop is of in die Here, of hy sal jou vyand eendag wees, wanneer jy sterf en voor hom rekenskap moet gee, as jy hom nie geken het. En vir ons wat hom ken, hy pleit en hy vra in sy woord, dat ons hom sal vertrou, al beleef ons wat ook al op hierdie aarde. In die heerlikheid van die hemel daarmee sluit ek af, sal daar nooit nacht wees nie, Openbaring 21 vers 25. Daar sal geen droefheid, bekommernis, moeite of smarte wees nie, Openbaring 21 vers 4. Daar sal geen trane wees nie, Openbaring 21 vers 4. Geen sonde wat scheiding bring nie, Openbaring 21 vers 27. Daar sal geen dood wees nie. Johannes 14:1 sê, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my, in die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te bereik. Ek het hier die woorde onderstreep. As dit nie so was nie, sê die Here, sou ek vir julle gesê. By ander woorde, die Here sê vir sy apostels, luister, ek is nie besig met 'n feeverhaal nie. Ek sê vir julle, daar is plek in my vader se heerlikheid, ek gaan op julle plek voor te berei, ek gaan kom om julle te kom haal, maak julle klaar om God te ontmoet. En ons weet dat al hierdie apostels, ons het vir julle gelees in hierdie boodskappe wat ons gebring het oor die lewe van die apostels, almal van hulle het gelei terwille van hulle geloof, maar hulle het die heerlikheid tegemoet gegaan. Ek wil afsluit met 'n verhaal wat ek hierdie week gelees het, of gehoor het, van Dr. R.C. Sproul, en sy vader nou, soos jy weet is, baie van my mentors, manne soos Dr. John MacArthur, R.C. Sproul, Lincoln Duncan, Sinclair Ferguson, baie van hierdie manne wat die Here lief het, en sy woord lief het, en sy woord regsny, nie volgens traditie van 'n kerk nie, nie volgens mense opinies nie, maar volgens dit
wat die woord in context voor ons leer. Hy vertel dat hy as 14-jarige seun gesien het hoe sy pa beroerte gekry het. Sy een kant van sy lichaam was verlam, hy kon basies niks doen nie. As gevolg van hierdie beroerte het hy sy werk verloor. En Aarsie sê daar die tyd het hy die Here nie geken nie, hy die Here nie gedien nie, hy die Here nie gevolg nie. Hy sê sy pa het vir 3 jaar in een stoel gesit. En vir 3 jaar, in daar die toestand wat hy basies niks vir homself kon doen, Godse woord bestudeer. Dag in en dag uit het hy hom in hierdie moeilike omstandighede nie in rebellie teenoor God verset nie. Hy het nie in opstand sy vuis na God gebal en gesê, wat dink u, wat doen u nie? Hy sê vir 3 jaar het sy pa met Godse woord gesit en het biddend gelees dag na dag. In hierdie 3 jaar het hy nog 3 beroertes gekry wat hom geweldig teruggesit het. En Aarsie vertel die aand voor sy pa se dood, roep hy hom en hy sê, Aarsie, kom hier. Ek wil net vanavond vir jou sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Daar die aand het sy vader 4de beroerte gekry en is die volgende dag dood. En hy vertel dat hy later die Bybel begin lees het en op 17-jarige ouderdom het hy begin die Bybel lees en hy begin navorsing doen en hy sê en hy het so deur die Bybel gelees. Hy sê in die dag toe kom hy by 2 Timoteus 4 vers 7 uit. En hy sê, is dit wat my pa bedoel het? Toe hy gesê het, hy die goeie stryd gestry, hy die wedloop volëindig, hy die geloof behou. En as ek vanavond vir jou wil oproep, wat ook al die omstandighede is, onthou, die Here weeg af wat ons kan dra, en hy is daar by ons, en in die moeilikste van omstandighede sal hy ons deursien, sodat hy ons veilig in sy heerlikheid kan aanbring, sodat ons ook kan gesê en getuig, ons het die goeie stryd gestry, en nou is vir ons weggelê die kroon van geregtigheid, wat die Here vir ons beloof het. Ek vra jou vanavond, moenie die tyd van lyding mis, en vermors die rebellie in jou hart teenoor God te koester. Lyding werk ten goede mee vir die kind van God, omdat het ons nader aan die Here trek, omdat het die egtheid van ons kindskap bevestig. Siele word gered as hulle sien hoe ons getrou aan ons meester deur lyding gaan. Ja, dit werk ten goede mee as ons God eer en aan die duivel geen plek gee om vir ons te lieg en ons in opstand te bring. Dit werk ten goede mee omdat het een intense verlange in my hart bring, na die hemelse heerlikheid, aan die hemelse meester wat ons sal sien, en die beloning wat ons sal ontvang. Daarom vanavond, kind van die Here, wil ek jou bemoedig, hou moed, dis nie meer lang nie, dan sal ons die Here in sy heerlikheid sien soos hy is, volhard, totdat hy ons sal sien soos hy is. Hy is die getroue God, wat vir jou sê, al gaan jy ook in die dal van dood skade wee, jy hoef geen onheil te vrees, want ek is met jou. As die skepper van hemel en aarde sê, is met my, dan sê ek, Here, wat ook al u vir my goed doen, sal ten goede meewerk, omdat u my lief het, en ek u lief het, omdat u my gekoop het, en my aangeneem het, vir u self as u kind. Kom ons bid saam. Here, ons verstaan nie alles wat met ons gebeur. Soms sit ons ook maar in moedeloosheid en sê, ag Here, kan ek nog 1 stukkie slegte nuus hanteer? Of 1 ramp nog? Here, wat na my kant toe kom, sal ek het nog te bowe kan kom? En dan hoor ons die waarheid van die woord, my genade is vir jou genoeg. Here, u weet waardeur ek in my huis gaan. U weet waardeur ander mense in ons gemeente, webwoordluisteraars, mense in ons land gaan. Ons bid in besonder, Here, dat u siele sal red in hierdie tyd en mense nader aan u sal trek. En vir ons wat vanaand aan u behoort, Here, dat hierdie boodskap sal insink in die dieptes van ons siele. En dat ons ook sal weet dat vir hulle wat God liefhet werk alles ten goede mee, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Alles
werk ten goede mee. Ziekte, lijden, pijn, rampen, wat ook al, wat na hierdie aardse leven, zal die heerlijkheid aanbreken, waar ons die mooiste zal ontvangen, en vir ewig bij ons Here zal wees. Tot dan bid ons, dat ons lichte zal skyn, dat ons zout van hierdie aarde zal wees, dat ander Jezus in ons zal zien. Vader, ek bid vir hulle wat lyf en hand. Deur die woord sal julle opbou in die allerheiligste geloof. Deur die gees sal julle verseker van die nabyheid. En mag ons, Here, veilig wees in die teenwoordigheid. En dat ons ook sal weet, dat U by ons sal wees tot aan die einde van die dag. Ons aanbid U, Vader, Seun en Heilige Gees.